Die winterblues maak woensdag plek vir 'n snoesige pasella. Ons kuier rondom koffie by een van ons gunsteling blou oogseuns, oud Springbok Kobus Wiese. Bak klassieke puddings met 'n twist. Bekyk gister en vandag se Bloubergstrand. Proe aan Mariko Mampoer en omskep blou swembaddens tot natuurvriendelike, kloorvrye groen. Dis pasella woensdag aand 7:30 net op SABC2.